Ons moet die drie belangrike eienskappe van die verbruiksfunksie gaan verduidelik met wil van 'n figuur. Om dit te kan doen, begin ons met ons verbruiksfunksie. En as ons na die verbruiksfunksie kyk, dan weet ons hy bestaan uit 'n autonome gedeelte en ook uit 'n geïndiseerde gedeelte. Kom ons kyk eers na die geïndiseerde gedeelte. CI. Wat kan ons hier sien? Wat weet ons? Wel, as daar 'n toename in inkome is, weet ons daar is 'n toename in verbruik. So verbruik is 'n funksie van inkome. Maar, bestee ons al ons addisionele inkome? Nee, net 'n sekere gedeelte van die addisionele inkome word verbruik en daai gedeelte word gegee deur C. die marginale verbruiksgeneigtheid. So, wat ons kan sien, C is 'n funksie van inkome, en as daar 'n toename in inkome is, is daar 'n toename in verbruik, maar ons verbruik nie al die addisionele inkome nie. Dit is die geïndiseerde gedeelte. Hiermee te saam bestaan verbruik uit 'n autonome gedeelte. Nou wat sê die autonome gedeelte vir ons? Al is inkome 0, is daar steeds 'n sekere hoeveelheid besteding wat plaasvind. Autonome gedeelte, onafhanklik van inkome, al is daar nie inkome nie. Nou, ons met hierdie drie eienskappe, moet ons ook grafies gaan voorstel. Hoe begin ons? Met ons asse, met 'n bepaalde verhouding tussen verbruik en inkome voorstel. My autonome verbruik sê vir my, al is inkome 0, vind 'n sekere hoeveelheid verbruik plaas. So al is inkome 0, so hierso, vind 'n sekere hoeveelheid verbruik plaas, sê my by daardie punt. Nou, soos wat inkome toeneem, neem verbruik toe. Soos wat inkome toeneem, neem verbruik toe. En ons het 'n opwaartse kromme. Toename in inkome, toename in verbruik. Maar, bestee ons die hele toename in inkome? Nee, slegs net 'n sekere gedeelte van die addisionele inkome. As inkome met, sê maar, R1 toeneem, dan spandeer ons nie die volle rand nie, maar sê maar net 80 sent. En hierdie verhouding word gegee deur die marginale verbruiksgeneigtheid. So terloops, van julle sal nou weet, maar die marginale verbruiksgeneigtheid of hierdie 80 oor die 100 en 0,8 is ook gelyk aan die helling van die verbruiksfunksie. So, die helling gee vir ons ook die marginale verbruiksgeneigtheid. Goed, om op te som. Verbruik bestaan uit 'n autonome gedeelte en 'n geïndiseerde gedeelte. Die geïndiseerde gedeelte sê vir ons, soos wat inkome toeneem, neem verbruik toe. Maar nie met die volle bedrag van die toename in inkome nie, slegs 'n gedeelte, en daardie gedeelte word gegee deur die grensverbruiksgeneigtheid.